Goeiedag. 'n Geleentheid om stil te word en ook onsself verder in die Here se woord te verdiep. Baie welkom. Gereeld gaan ons, soos ek gesê het, gaan ons by Psalm 121 draai en ons begin vandag om vir 'n oomblik ons aandag op hierdie woorde te vestig. Ons lees vers 1 tot 3. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here, wat die hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Ek kyk op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Here. As 'n mens iewers deur so 'n bergsaam, onherbergsame pad moet beweeg, 'n woestynpad. Ek onthou 'n klompie jare gelede het ek saam met 'n spul vriende het ons in die Visrivier Canyon gestap en op, dink dit was die voorlaaste dag, was die landskap verander die heeltyd, maar hierdie gedeeltes was dit lang uitgerekte, klipperige landskap. Dit is asof jy kan amper jou hond 3 dae sien weghardloop. En dit hou net aan en aan en aan. En die son is fel en ons water is min. En dit is, jy is uitgeput. En jy is eintlik op 'n plateau waar jy dan nou weer afbeweeg, en later weer dan, jy is eintlik, sal ek maar sê, is binne in hierdie canyon, maar het, op party dele lyk dit asof jy op 'n plateau is, of dat jy bo is, dat jy nie die wand of die kranse van hierdie canyon sien nie. Maar dan beweeg jy weer af tot onder en dan kyk jy so op. Ek onthou een van my vriende het gesê op hierdie punt is die ontsnappingsroetes nou verby. As jy hier moet ontsnap, dis enigste manier hoe jy, as jy in die moeilikheid beland, die enigste manier hoe jy hier uitkom is deur lugsteen, die helikopter wat jou, die rooi besie wat jou kom uithaal, wat jou klomp geld uit die sak uit sou jaag. En ek het baie keer, as ek sit en dink aan, as ek na die foto's kyk, of ek dink aan die herinnering aan daardie tyd, of daai avontuur, dan is dit asof die gode in die antieke tyd en in die Bybelse tyd, dan het gode in die berge of op die spitse gewoon. So daarom hierdie opkyk na berge, want dit is waar die hulp, dit is waar die gode woon. Maar dan is hierdie belydenis van hierdie Psalm, my God kom van die hemel en aarde, my hulp kom van die God wat hemel en aarde geskep het. En baie keer as jy dan nou jouself plaas in perspektief tot hierdie grootsheid van hierdie natuurskoon waarin jy jouself bevind, dat jy eintlik maar 'n spikkel is binne, as jy nou 'n voëlvlug sou neem bo oor hierdie landskap, sal mens nie eers baie maklik die mense daaronder sou kon raak sien nie. En ek onthou van jou perspektief, jy wat op die grond in hierdie canyon loop, kyk dan nou gedurig op, want jy sien, dit is asof dit die heeltyd, so ver as wat jy beweeg, sien jy die canyon. Die rande, partykeer is dit nader, partykeer is dit verder. En dan kan mens nie anders as om hierdie Psalm te bedink. Soos op daardie dag wat ons gesoek het vir die berge, of ons oë opgeslaan het, dat die enigste plek waar ons hulp vandaan kan kom is by die Here self, dat hy ons sal deurdra. My water is op, almal se water is min, ons deel met mekaar ons water of ons laaste bietjie jelly sweets Om vir jou 'n bietjie daai ekstra energie en glikose in die stelsel te kry, maar jy besef hulle het dit ook nodig. En ek onthou op daai stadium dat ek gedink het, Here, help ons. Nie laat ons hierso in die moeilikheid beland nie. En wonderlik hoe die Here ook vir ons genadig was in die tog, dat ons die tog kon klaarmaak. Maar in die lewe mag jy werklik jou oë opslaan. Jou God woon nie in berge of op die pieke van die landskap nie. Hy oorspan alles. Hy is die God wat hemel en aarde gemaak het. Of jy nou bo is of onder is, waar jy jouself ook op hierdie aarde mag bevind. Die Here hou waak oor jou. Hy slymer nie en hy slaap nie en hy beskerm jou. Mag dit so wees en mag jy dit so ervaar. Wonderlike Here, dankie vir u genade en u liefde. En ons vertrou en hou aan u beloftes vas. Dankie dat u die goeie herder is. Dankie dat u die een is wat ons geskep het. Alles wat ons is, wat ons hoop om te wees, ook in hierdie tyd, Here, vra ons dat u dit ook so aan ons sal skenk. Dankie vir u genade en u goedheid. Amen. Voorspoed en mag jy die Here se nabyheid beleef. Tot 'n volgende keer.